CSN is bekend vir lewensveranderende transformasies en praktiese gesondheidswenke. Vandag hoor ons eerstens by Christo Strydom en Karinel oor haar ongelooflike gewigsverliesreis danksy CSN. Baie welkom, julle twee. Dankie, dankie. Dankie, is lekker om hier te wees. Ek is baie opgewonde om die storie te hoor, want ek love alles wat met gewigsverlies te doen het. Om te sien hoe iemand hulle lewe terugkry half, jy weet. So Christo, ek wil sommer begin deur vir jou te vra, wat maak Karin se storie nou spesifiek so spesiaal? Jy weet, dit is so belangrik, jy moet drastiese gewigverlies doen. En dit is wat ons doen. En ons het dit klinies bewys dat jy dit kan met 'n menslike liggaam doen. Dat dit eintlik moet gedoen word. Maar wat is beter as hulle binne 10 dae sien daar is al 10% van hulle liggaam, 5 tot 10% van hulle liggaam weg. In haar geval, wat uniek was, is dat sy in 4 maande se tyd 'n derde van haar liggaam verloor het. Nou hoe kan jy dit nou so vinnig doen? Die groot ding is maar dat die volhoubaarheid is so belangrik. Dis behaalbaar, Hier ja. sit iemand wat 10 jaar, 10 en 'n half jaar terug het sy begin. 10 jaar is sy nou volhoubaar. Hoe het hierdie gewigsverlies jou lewe verander? Eerstens is, hoeveel het jy verloor? Ek het altyd saam 40 verloor. Ja, so ek was nie baie lank oorgewig nie, maar ek dink ek was net op 'n stadium waar ek moeg was om moeg te wees en omdat ek op myself opgegee het. Ek was net moedeloos, maar ek moet sê, hierdie gewigsverliesreis was nie net vir my 'n fisiese verandering nie. Dit was vir my ook 'n baie diep persoonlike reis wat nie net my denke nie, maar my siel en waar ek myself gekies het verander het. En ek dink as mens op so 'n punt gekom het, dat jy jouself 'n prioriteit maak. Ek het net begin om suikers, verfynde koolhidrate uit te sny en ek het uit die natuur uit begin lewe. En ek voel mens kan jouself gesond eet. En 'n mens hoef nie jouself te tuchtig die hele tyd as jy nou dalk iets verkeerd geëet het nie, maar mens se leefstyl moet verander. Jy moet dit nie sien as 'n korttermyn doelwit net om gou-gou vir die naweek gou-gou na Kosgym te klim nie. Vir my het dit gegaan oor my gesondheid. Dit was van kardinale belang. Jy's ook 'n CSN coach en agent, né? Nee? Soos, wat beteken dit en Ag, hoe help jy mense? Ek is 'n leefstylafrigter wat nie net vir CSN nie, maar ek help nou mense omdat ek self deur hierdie reis gegaan het om net hulle te help. Hulle wat moedeloos voel, wat nie weet waar om te begin nie. Want ek dink daar word vandag baie druk gesit op mense, verskillende maniere om gewig te verloor, dat jy nie eintlik weet waar om te begin nie. Die ding is, begin by die begin. Julle het 'n produk vir mense wat soet tande het, as ek dit nie mis het nie, né? Dit het so 16 jaar gevat om die tevredenheid te kon hê en ook die regte te hê en die regte een op die mark uit te bring. En hy is heeltemal aspartame free. Ek sê dis nie 'n versoeter nie. Dit is in plaas van suiker. Want die pilletjies wat daarin is, is ook so klein gemaak en dit is so gekonsentreer laat dit gee vir jou dieselfde as een teelepel. Ek dink daar's so baie mense wat wenke soek vir hoe om gewig te verloor. Soos, wat sou julle vir hulle sê? 'n Mens hoef nie chemiese middels te gebruik nie. En as ek kan eintlik sê, daardie produkte van ons is gedehidreerde rou groente wat nou net in 'n tablet of kapsule vorm beskikbaar is, wat net vir jou daai ekstra nutriënt en voedingswaarde gee. So ons doen eintlik 'n 10-dag detox program wat ons alle suikers en verfynde koolhidrate begin elimineer. Want dis waar dit begin. Back to basics. Gaan net terug soontoe. Klein bietjie, Net 1% klein bietjie. veranderinge. En as ek vandag moet sê dat my lewensonkoste is vandag vir my soveel goedkoper as wat hoe ek oorgewig was. So, waar kan mense julle wonderproduk in die hande kry? Ek is beskikbaar op sosiale media en hulle kan gerus gaan kyk na Karin CSN. Dis waar hulle my sal vind. Awesome. Ja. Baie dankie vir die werk wat julle doen. Baie dankie vir die geleentheid.